Dit is so 'n groot voorreg vir my om hier te wees in die oggende, want baie, en ook vir die kinders wat hier kom, want baie kinders het nie die voorreg om in die oggende of in die middag te eet nie, en dit wat die susters doen vir ons is baie goed en ek weet die Here sal vir hulle ryklik seën en Wie eet daar? Ek wil eintlik, die rede hoekom ek gee, is om dit hulle bietjie op te lig voor hulle gaan skryf, gemaklik te maak. Hulle moet relax, hulle moet regtig wel gevoed wees, sodat hulle meer kan konsentreer wanneer hulle gaan skryf. Die kos was baie fantasties. Ons het baie lekker geëet vandag. Dit was hoender, soutvleis en bout en ons het baie lekker room. Want baie van keer moet hulle op leë maag gaan skryf en dit het hulle soveel, soos die juffrou nou gesê het, kalmeer en die gees. Yes, don't you want dessert? Have dessert. Of course. Eerstens wil ek baie dankie sê vir die tannies wat hulle tyd opoffer om vir ons die voedsel voor te berei. Okay, ons doen hierdie matrikulante breakfast nou al vir die afgelope 3 jaar. En dis ons derde jaar en dis die eerste jaar wat ons media coverage kry en eintlik gaan uitgegaan het vir media, omdat ons wil dit verder vat volgende jaar om eintlik by die skool breakfast te gee. Thank